Net so vinnige update vir die mense wat gevra het oor hoe dit met die tweeling gaan. Hulle doen baie goed, hulle drink baie mooi en hulle lyk gesond en op en wakker. So ek voel baie tevrede. Hulle is nou bottelbabas en dan drink hulle so een keer op 'n dag aan ons melkbokke. Ons melkbokke het op die oomblik self lammers, so hulle het nie genoeg melk om heeltyd vir hulle melk te gee nie. Daar was baie mense wat gevra het wat met die mamma gebeur het en ek gaan dit ook gou geantwoord. Om eerlik te wees, ons weet nie presies nie. Ons boer baie ekstensief, die plase is groot, die kampe is groot, so mense sien ongelukkig nie jou skape alles elke dag nie. Ons het wel ons dragtige ooie almal in een kamp en hulle kyk ons elke dag en dan haal ons so elke tweede, derde dag al die ooie wat gelam het uit en sit hulle een kant. Ons het die ooi so 2 dae voor sy dood is geskuif na 'n ander kamp toe en sy en haar lammetjies het almal sterk en gesond gelyk. Ons kon geen fout sien nie. So ek vermoed daar het miskien iets fout gegaan na die geboorte van die lammetjies binnekant. Ek weet nie. Daar het mense gepraat van slangpik, dis natuurlik ook 'n moontlikheid. Daar het 'n paar mense genoem van dat sy opgeblaas lyk. Ek dink dis bloot net die son. So ja, dit is baie hartseer en glad nie lekker nie. Maar as mens soveel jare al met boerdery te doen het en soos ek groot geword het daarmee, dan moet jy dit nou maar ongelukkig begin aanvaar dat dit deel is van boerdery, al loop die trane soms.